Goeiedag vriende, ek groet u vanaf Florida in die VSA. Ek loon net vinnig in by Kruiskyk om u te herinner aan 'n fantastiese, fantastiese splinternuwe program wat genoem word Rondom die Woord, waar ons sekere moeilike teologiese en Bybelvrae van u gaan beantwoord. Stuur gerus u vraag in na ons e-posadres en maak 'n nota, ons gaan begin Saterdagoggend 11:30 die 3de Oktober. Nou, en ek dink die herhaling sal wees elke dinsdagoggend om 6:30. Nou, ek sien werklik uit na daardie ontmoeting.